Hi julle, ons is by les 3, Okker van jou kasel op sy stoepie. Ons gaan 'n basiese meditasie oefening doen, waar ons op ons asemhaling gaan fokus. Sit rustig terug in jou stoel, sit jou hand op jou maag, en as jy rustig op jou stoel, jy kan lê ook as jy wil, vat 'n diep asemteug deur jou neus, en jy sal voel hoe stoot jou maag uit, asem vir 4 tellings in. Blaas dan stadig jou asem by jou mond uit. Sit jou tong liggies agter jou boonste voortande op verhemelte. Baie liggies. Dan blaas jy asem rustig by jou mond uit terwyl jy ontspan. Asemhaling in, miskien 4 tellings. Blaas dit rustig by jou mond uit met jou tong agter jou verhemelte of agter jou boonste voortande. So oefen het gemakkelijk, as jy op jou eie kan oefen vir 10 minute, is dit goed. Goed. As jy kan, soos ek sê, jy kan leer so 10 minute per dag, en as jy beter wil, probeer 20 minute. Wat ons nou gaan doen, ons gaan beelde skep, terwyl ons asemhaal van 'n prachtige toneel. En ek gaan nou vir julle prentjies opsoek van pragtige tonele, en terwyl jy asemhaal, ontspan, geniet dit, en in jou denke kan jy jouself afvra, wat hoor jy, wat sien jy, wat ruik jy, wat ervaar jy alles, vrede, ensovoorts. Al rustig deur jou neus asem, geniet dit, en jy sal leer om te ontspan, en jou liggaam gesonder word, as jy ouwens, die rest is in julle hande, en dames, geniet dit.